Dag daar, hoop het gaan goed met jou. Welkom bij nog een digitale dienst. Ek wil maar net vir jou herinner aan ons Potjiekosdag, die 11de September. Kom ondersteun ons Potjiekosdag, wel ek ondersteun het. Dit is maar eindelijk ons my te lekker saamkuier. Ons te klomp manne wat te klomp potte maak en jy kom kerk toe. Ons geef jou reis, jy kom skip vir jou lekker Potjiekos in en jy bring jou bykosse en jy drink goed en alles saam en ons kuier maar net allemaal lekker saam hier by die kerk die 11de September. So maak ek knoop in jou oor vir dit en dan wil ek ook vir die papas vertel van die einde van Oktober. Ons sal die datum vir jou onderskryf is ons pa en kind kamp by 7 weeks poort. En paas, kom spandeer kind 'n bietjie tyd saam met jou kind. Is vir seuns en dogters. Ons is op 'n plaas daar by 7 weeks poort, die koeie melk, skape aanjag, sulke tipe van goed. Maar ons gaan ook 'n bietjie geestelik vir jou tyd gee om 'n bietjie geestelik met jou kind te connect. So ons nooi ook die paas uit na dit toe. Ons sien baie uit daarna. Dan is daar ook daai selfe naweek van die pa en kind kamp is die is ons 10de maand dankoffer. Dan vra ons vir ons gemeente om hulle 10de kerk toe te bring op die 10de maand om die werk van die Here te kan doen. So ek herinner jou ook daaraan. Baie baie dankie dat ons vir dit kan vra. Ons word stil, dan bid ek vir ons saam. Liewe Here, praat met ons vandag asseblief uit die woord uit. Ons wil mooi hoor, Here, wat dit is wat U vir ons wil sê, wat U vir ons wil leer. In Jesus se naam. Amen. Nou goed, ek lees vir ons saam die gedeelte wat die Here op my hart gelê het om met jou te deel vandag. Is Lukas 15 vers 8 tot 10. Die gelykenis van die verlore muntstuk. Of watter vrou wat 10 silwer muntstukke het en een raak weg, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry nie. En as sy dit kry, roep sy haar vriendinne en buurvroue bymekaar en sê: "Wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het, weer gekry." Ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. Nou, voordat ek in die gelykenis indelf, moet so 'n paar goedjies voor dit. Die eerste opmerking wat ek wil maak is dat die lewe, die dood, die hemel, alles gaan oor God. Dit gaan nie oor my nie en my koninkryk. Dit gaan alles oor God en sy koninkryk. Soek allereerst die koninkryk van God en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Dis die eerste belangrike ding wat ek wil sê. Die tweede ding is, verlede Sondag aand het my vriend Jacques die volgende aanhaling met ons gedeel. Esegiel 36 vers 26, waar God sê, ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle 'n hart van vleis gee. Dis eintlik hierdie vers wat my getrigger het om te kom by vandag se boodskap. En dit is God wat ons harte verander en ons gees verander om vir hom te werk. Dis God wat in hierdie wêreld werk. Dis God wat 'n verskil maak in hierdie wêreld. En ons, die kerk, sy kinders, is instrumente in sy hand om 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld. Dit gaan alles net oor hom. Dit staan in Filippense 2 vers 12 en 13 ook. Is 'n kragtige vers waar daar staan: "Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak
om sy wil uit te voer. Ek dink gou 'n bietjie mooi oor. God maak ons gewillig, met ander woorde, hy maak ons lus om sy werk te doen. Hy maak ons gewillig. Ons het altyd is ons, né? Want nou, ek doen nou hierdie ding vir die Here, doen nou daai ding vir die Here, maar dis die Here wat op jou hart lê. Dis die Here wat vir jou sê om dit te doen en wat jou ook lus maak om dit te doen. What amazing is dit, né? En hy maak jou bekwaam. Want baie keer sal ek sê nie, maar ek kan nie dit doen nie of ek kan nie na daai toe gaan nie of ek weet nie wat om vir die een te sê nie. En dit gaan eintlik daaroor dat God gee vir ons die bekwaamheid, die manier om verskil te gaan maak in mense se lewens. Ek sit by 'n siekbed, ek weet nie wat om te sê nie. En daar kom net 'n teks by my op en ek deel dit met die persoon sê vir my dis presies wat my issue was. So God maak ons gewillig en hy maak ons bekwaam om sy wil uit te voer. Jare terug het hierdie term oor my pad gekom. Ek het al hierdie gedeel met julle. Die term is Missio Dei. Missio Dei is Latijn vir die sending van God. Of God se sending of God se mission op hierdie aarde. Nou, wat Missio Dei sê, is dit sê dat God het 'n sekere sending in hierdie wêreld. God het 'n sekere wil vir hierdie wêreld. God het 'n sekere doel vir hierdie wêreld. Hy het 'n mission vir hierdie wêreld. En hy gaan dit doen. Hy gaan dit doen. En hy gaan vir ons gebruik as sy kerk om dit te bewerkstellig. Maar hy gaan ook meer as dit gebruik. Kom ek noem 'n voorbeeld. Die oorlog in die Oekraïne. Ek kan vir jou baie voorbeelde noem van hoe kragtig die oorlog in die Oekraïne 'n verskil gemaak het in die koninkryk en hoe mense begin bid het en hoe mense na die Here toe begin draai het. Dis maar een voorbeeldjie. En dis nie asof ons dit nou gaan orkestreer het of gaan bewerk het of gaan doen het nie, maar die Here gebruik dit kragtig. Ek dink ook nie die Here het die oorlog veroorsaak nie. Maar die mense het die oorlog veroorsaak, maar die Here gebruik dit. Die Here het 'n sekere mission met hierdie wêreld en hy sal dit doen deur ons, maar hy sal dit ook doen ten spyte van ons en dit laat my dink aan Johannes 20 vers 21-22 waar God die Vader die Seun stuur en die Seun stuur die Gees en die Gees gebruik ons om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Luister wat staan daar. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Jy sien, sonder God kan ons niks doen nie. Dit staan in Johannes 15 vers 5. Ek is die wingerdstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Nou, terug by die besem en die lampie. Nou, wie is die verskillende karakters in hierdie baie, baie eenvoudige gelykenis wat Jesus vir ons gee? Die verskillende karakters is die vrou wat na God verwys, die verlore muntstuk wat na ons verwys, die 9 muntstukke wat agterbly wat ook na ons verwys, nie ons wat nie die pad byster geraak het nie, en dan die vriendinne en buurvroue wat eintlik die engele in die hemel is wat bly is oor die een sondaar wat hom bekeer. Maar dan is daar ook nog die besem en die lampie. Die besem en die lampie. En wat is hulle? Ek dink, of dit het eendag tot my gekom, dat hierdie gelykenis het baie karakters. Maar partykeer is ek die minste wat wegraak. Nee? God se eiendom. So terloops, die muntstukke is 'n shekel. 'n Shekel het 'n gaatjie in die middel gehad en 'n bruid het hierdie shekels bymekaar gemaak en dan sy 'n toutjie daardeur geryg en dan sy dit so op haar voorkop gehang en dit was haar bruidskat. Dit was amper soos ons trouring van vandag. So as een van jou shekels weggeraak het, was dit amper soos 'n steentjie wat uit jou trouring uitval. Dit was 'n pretty big deal, maar dit sê ook vir ons hoe belangrik ag God ons as sy kinders
en dat die een wat wegraak vir hom verskriklik belangrik is. Maar mag ek nie die een wees wat wegraak nie, mag ek die een wees wat God se bruidskat is en wat op sy voorkop hang. Dit laat my ook daaraan dink dat God in Openbaring gesê dat ons die bruid is en dat hy die bruidegom is en dat die bruid haar mooi maak vir die bruilofsmaal en dit is ook 'n heenwysing daarna toe nê. Maar dan is hy ook die besem en die lampie. Die lampie gaan oor lig vir die wêreld nê. Daar waar die lig is, daar kan ons sien waar die verlorene is. So, dit laat my dink aan julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. As ek sê van Georgia af ry op die snelweg en ek sien die liggies van Mossel Bay so dan dink ek aan hierdie. 'N Stad op die berg kan nie weggesteek word nie. Jy kan nie al hierdie liggies van Mossel Bay wegsteek nie. So ons lig skyn in hierdie wêreld. Ons lig skyn in hierdie wêreld en mense kyk na ons. En na God se werk deur ons lewe en dit laat hulle tot bekering kom. Maar partykeer is ek ook die minste wat weggeraak het, nê? En dan gebruik God weer iemand anders se lig om my weer terug te trek na hom toe. Maar dit laat my ook dink aan Psalm 119 vers 105 waar daar staan: "U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad." So die woord is ook die lig. Maar weet jy partykeer sal die minste wat weggeraak het nie die Bybel lees nie. Die enigste Bybel wat hy miskien gaan lees is my lewe. Waar jy kan sien, maar God is by my en ek is God se kind. En God is goed vir my. En dit trek hom weer terug na die Here toe, nê? So ons is die lampie wat skyn, maar ons is ook die besem wat vee. Want God vee skoon, nê? Ek dink aan daai muntstuk wat daar so in die stof lê. God vergeet nie van daai muntstuk. Hy maak skoon en hy gaan hol. En die besem en lampie is alles God se werk, want kyk sonder dat die vrou die besem vat en vee en die vrou die lampie vat en lig, kan nie die besem en lampie kan niks vir hulle eie doen nie. God kom al die kliphart uit ons hart uit ons uit en sit vir ons 'n vleishart en hy gee vir ons 'n nuwe gees. Hy maak vir ons, hy gee vir ons 'n liefde, hy gee vir ons sy hart. God kom gee vir ons sy hart vir die verlorenes van hierdie wêreld. En dit laat my dink ek het eendag 'n sendeling ontmoet wat onder die moslems werk en sy het Jesus vra toe vir my, "Weet ek waarvoor staan Islam?" Ek sê ja, sy sê nee, hieso is waarvoor dit staan en sy het so uitgewerk. Sy sê ISLAM, sy het gesê I sincerely love all Muslims. En toe dink ek daaraan dat wat het God met daai sendeling gedoen? Sy is die besem en lampie in hierdie wêreld wat hy gebruik en God het sy gees in sy hart in haar gesit. Hoe amazing is dit nie? Dit is net incredible. Dit laat my teruggaan na 2 Tessalonisense 1 vers 11. Kom ek lees dit vir jou. Daarom bid ons ook altyd vir julle. Mag ons God julle waardig maak vir die lewe waartoe hy julle geroep het. En mag hy deur sy krag julle liefde vir die goeie en die werk van die geloof volkome maak. Wat sê hierdie versie? Hierdie versie sê dit gaan alles oor God en dit gaan oor God se lewe en dit gaan oor wie God is. Nou in hierdie gelykenis, soos ek nou al gesê het, kan ek ook die minste wees wat wag. Ek was al die minste wat wag. En nou kan ek weet dat God sal my altyd kom soek. Hy sal my altyd kry. Hy sal sy besem en sy lampie, sy kinders, sy kerk, sy alles gebruik om my te kom haal. Maar mag ek een van die 9 wees wat agterbly en wat by hom is soos 'n bruidskat en wat hy in sy boesem vashou en wat hy vir hom gee en wat hy vir lief is. So wat is die punt? Die punt is alles is God se werk.
God is vir ons goed. Hy werk in hierdie wêreld en hy gebruik vir ons. Hy maak ons selfs gewillig om vir hom te werk. Hy maak ons bekwaam om vir hom te werk. En hy gebruik ons. Hy gebruik ons lewe. Hy gebruik ons liggie. Hy maak skoon. Hy gee vir ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees sodat ons in hierdie wêreld 'n verskil kan gaan maak. Hoe amazing is dit nie om so deur die Here gebruik te word? Nou dis my gebed en ek glo jou gebed ook dat die Here ons sal gebruik. Kom ons bid saam. Here my God, sal U asseblief altyd soos wat U reeds doen vir ons gebruik in U sending op hierdie aarde. Stuur vir ons in hierdie wêreld en wys vir ons, Here, wat ons moet doen. Dis alles U. In Jesus se naam. Amen.